baie welkom van al ons kykers by die woord in diepte. Rebecca is hier saam met my. Ons kry baie lekker warm. Het is buite bloedig warm, na hardloop jy in die gebou in, en dan sit jy hier onder twee skerp ligte, sodat die uitsending dan redelik lyk daarso by u, en ons nie in die donker sit nie, maar ek kan u verseker, ons sweet. Ons kyk na Daniël, die eindtyd profeet, en dit is so pragtig om die types te sien in Daniël, en hoe alles wat plaasvind hier, een type is van dit wat aan die einde van tyd plaasvind. En hoe die Here sy naam verhoog kan word, deur sy getrouwe kinders, deur die boek Daniël. En dis al ons sesde Bybelstudie, so ons is al amper half pad deur. En vandag is daar nie so goeie opskrif nie, dit sê van verwaandheid tot ondergang. Dit is 'n hartseer verhaal, om te sien dat iemand wat nie positief gekies het, soos Nebukadneser, en God geloof het nie, maar die ander pad gekies het. En dit is ons les vandag. In ons gebedsfoto is het net 'n vergrootglas op die boek Daniël. En kyk ons na wat gebeur in hoofstuk 5. Kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel, laat U Heilige Gees die vergrootglas wees vandag. En ons weet, Here, dat U die vergrootglas op ons lewens sit, om te kyk hoe ons gekies het in die baie kanse wat U vir ons gee van dag tot dag. Wees ons arme mense genadig, in Jesus naam. Amen. Ja, soos die spreekwoord sê, wie is baas en wie is klaas? In vandagse Bybelstudie, dan styg ons liefdevolle skepper uit bo die mens se selfsug. Ons sien hoe God met geduld en genade werk en hoe liefdevol hy is. Dis nie 'n geval soos Ananias wat skelmpies hier iets probeer wegsteek vir God nie en om probeer goed lyk nie. Nee, koning Beltsasar kom tevore hierso in hoofstuk 5 en hy daag God openlik uit. Dit is nie mooi nie. Koning Nebukadneser het stadig gegroei. Die Here het hom stap vir stap gelei, soos hy trappie na trappie geklim het, het hy uiteindelik bo uitgekom en die God van die hemel en aarde erken en as sy God aanvaar. Maar Belsasar stel nie belang in sulke kinderagtigheid nie. Hy wil met sy vrouens en sy mense sy lewe geniet. Hy is mos koning. Daniël 5 vers 1. Koning Belsasar het 'n groot maaltyd berei vir sy 1000 maghebbers en in teenwoordigheid van die 1000 het hy wyn gedrink. Nou, wanneer jy 'n heildronk instel en dan is 'n heildronk eintlik 'n lofrede wat jy voer. Jy stel heildronk in by 'n troue op die bruid se ouers of op mense daar en dan vertel jy en jy is dankbaar vir hulle voorbeeldige lewe wat hulle gelei het. En dis 'n lofrede. En wanneer jy hier wyn drink en daar's joelheid en daar's lawwigheid, dan aanbid jy eintlik die verkeerde God. By die groot genot van die wyn. Kom, ek laat jou dit lees, vers 2. By die genot van die wyn het Belsasar bevel gegee om die goue en silwer voorwerpe te bring wat sy vader Nebukadneser uit die tempel van Jerusalem weggevoer het, sodat die koning en sy maghebbers, sy vroue en sy byvroue daaruit kon drink. Toe het hulle die goue voorwerpe gebring wat uit die tempel, uit die huis van God, wat in Jerusalem weggevoer was.
en die koning en sy maghebbers, sy vrouwe en sy bijvrouwe het daaruit gedrink. Hulle het wijn gedrink en die goede van goud en zilver, koper, ijster, hout en klip geprys. Met ander woorde, hier bring hulle aan die afgode wat van klip, wat van hout, wat van zilver gemaakt is, bring hulle een offer. En in ons moderne taal, hulle drink een heel dronk aan die dooie gode. Nou, dis baie interessant dat die volgorde hier van goud, zilver, koper, ijster, behalwe hout en dan klip, is precies diezelfde volgorde als die beeld van Daniël 2. Het is net hout daar wat extra inkom. En als ons naar een foto kyk hier, dan sien jy daar hande, hulle klink glasies, hulle drink, want dit gaan oor genot, dit gaan oor jou leid, dit gaan oor plezier, dit gaan oor dinge wat nie behoorlik is nie partykeer. Nou Openbaring 17 vers 4, wat sê dit? En die vrouw was bekleed met purper en skarlaken en versierd met goud en kostbare stenen en perels. En sy het in haar hand een gouden beker gehad, vol gruwels en die onreinheid van haar hoererij. En op haar voorhoof was een naam geschreven: Verborgenheid, die groot Babylon, die moeder van die hoere en van die gruwels van die aarde. En ek het die vrou gesien, dronk van die bloed van die heiliges, en van die bloed van die getuies van Jesus, en ek het my uitermate verwonder toe ek haar sien. Nou, as ons hier kyk, soos ons nou al een paar keer gedoen het, dat Daniël en Openbaring gaan saam, hulle die een verduidelik die ander, Daniël vorm die basis en dan brei Openbaring daarop uit. Die vrou is symboliek daarvan. Vrou in die Bijbel is een kerk of een groep mense wat aanbid. En daar is die vrou wat met die son bekleed was. Die rein vrou, Godse rein kerk of sy kinders. En dan is daar die wat nie hom lief het nie. Hierdie vrou is bekleed met purper en skarlaken. Sy het 'n heersersposisie met goud en kostbare stene en perels. En die waarde lê in die goud, dit lê in die perels, dit lê in die uiterlike, nie in die innerlike nie. En dan sê dit, in haar hand was 'n goue beker. Nou die bekers wat Belsasar laat bringe, het met godsdienst te doen gehad. En hier in Openbaring is hierdie beker ook een beker van godsdienst. Maar wat is binnen in hierdie godsdienst? Dit sê, dit was vol gruwels en die onreinheid van haar hoererij. En hier word hierdie term van prostitutie gebruik vir die wet van God en sy woord, wat vals gemaakt is deur hierdie afgoden stelsel. Hierdie stelsel wat God nie eer as God nie, wat sy wet verander. En op haar voorhoof was die naam geskrywe, in haar gedagtes, in haar kop, haar doelstellings, haar optrede, was verborgenheid die groot Babylon, waar verwarring is, nie Godse suiwer woord nie, maar een verdraaiing daarvan, die moeder van die afgodediens, as het ware, en gruwels van die aarde, verskriklike prentjie, wat hier geteken word, van die verkeerde stelsel, teenoor God, se lewe hier op aarde, sy dood aan die kruis, en sy reddingsaksie ten opsigte van die mens. En wat moet ons doen? Kies, of die een, of die ander. En wat is
in daar die beker. Sy dronk geword van die bloed van die heiliges. En dier die middeleeuwe, vir die 1260 dae profesie, het die Roomse stelsel Godse volk vervolg sy kinders en hulle doodgemaak, dronk met die bloed van die heiliges. En Johannes hier of liewers, Johannes is verwonderd. Hy kyk hierso, hy is dronk geslaan deur hierdie verskriklike beeld. En in die derde foto kan hy sien hoe iemand dit daar voorstel, dat hulle hier met uiterlike prag en praal dit geniet om Godse kinders te vernietig. Die vrou wat in pers geklee is, die prostituut. Ja, die parallelle tussen Daniël en Openbaring is te akkuraat om toevallig te wees. Belsasar tree hier op as 'n type van die vrou aan die einde van tyd. Openbaring 17, die godsdienststelsel wat in weelderigheid Godse wet verwerp het. Nou, wat is in die beker? In die beker is die liturgie van die wyn van Babylon en die gruwels, die onreinheid. En as jy gaan kyk na die liturgie waar hulle alles vervang het, dit wat God in die heiligdom, wat hulle hier gebou het in die woestyn, die heilige plek, die allerheiligste, die tafel van toonbrode as jy inkom aan die rechterkant en linkerkant, die kandelaar en die wierookaltaar, hulle al hierdie simboliek wat op Jesus gewys het, ons hoëpriester, gaan verdraai het, mense daarin geplaas het, menslike tradisies en idees. 2 Timoteus 3 vers 5 stel dit so reguit. Lees het vir ons. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het, keer jou ook van hierdie mense af. In my Bybel het ek geskryf, langs gedaante van godsaligheid, het ek geskryf spookgodsdienst. Want 'n gedaante is 'n spook. Dis nie die werklikheid nie. En hierdie spookgodsdienst, hierdie namaaksel, as jy wil, van God se wet. Openbaring 14 vers 1. En ek het gesien, en kyk, die lam staan op die berg Sion, en saam met hom 144.000 met sy naam en die naam van sy vader op hulle voorhoofde geskrywe. Nou, dit is so mooi. God se naam is in ons gedagtes. Hier is nie aan die buitenkant 'n naam geskrywe nie. Wat was in die prostituut, daai vrou met die beker, wat was in haar verstand? Verborgenheid, die groot Babylon, verwarring. En hier staan God se naam in ons voorhoofde geskrywe. Vers 4 van Openbaring 22. En hulle sal sy aangesig sien en sy naam sal op hulle voorhoofde wees. Jy weet, dit is so mooi belofte, dat ons God sal sien. Lees maar die saligspreuke van Matteus 5 ook. En sy naam sal in ons gedagtes wees. Sy wil sal ons lus wees. Die aand van 539 voor Christus. Seker hier by 9 uur, dalk 10 uur se kant. Verskyn 'n bonatuurlike hand duidelik in die lamplig en begin teen die paleismuur te skryf. Oombliklik hou die joeluit op. Mense is stil. Oë word groot. En almal kyk bewend na hierdie hand. Dit is aardiglik stil skielik. Gesigte verbleek. En 'n hartsbenoudheid gryp elkeen aan, terwyl hulle oë vas genaal is. Hulle kan nie wegkyk nie na die letters
wat geskryf word op die muur. En hulle wat die taal ken, kry 'n goeie idee van wat hier geskrywe word. Bewend word die drank in die bekers neergesit op die tafel en gryp hulle mekaar aan en sê hulle, wat nou? Wat beteken dit? Daar's 'n fotootjie wat ek op die internet gekry het, wat iemand geskilder het. En daar kyk Belsasar na die muur. En hy's verskrik. En in die tweede foto is die uitdrukking op sy gesig eintlik baie snaaks, waar hy daar kyk en besef dat hy's nou op die verkeerde plek met die verkeerde dinge besig. Daniël 5 vers 5. Op dieselfde oomblik het daar vingers van 'n mens se hand tevoorskyn gekom en teenoor die kandelaar op die kalk van die muur van die koninklike paleis geskrywe. En die koning het die deel van die hand gesien wat geskrywe het. Toe het die gelaatskleur van die koning verander en sy gedagtes het hom verskrik en die gewrigte van sy heupe het losgeraak en sy knieë het teen mekaar geslaan. Hierdie koning was benoud, behoorlik benoud. En ek hoop nie dat een van ons kykers ooit in hierdie omstandighede gevang sal word nie. Terwyl hy besef dat hy sy eie pad van genot en selfsug geloop het, dat hy nie tyd gehad het vir God nie. En nou is dit te laat. Jy weet, Saul het hom bevind daar in 'n donker gehuggie in die nag, in die huis van 'n dode besweerster by die heks van Endor. En daar het die gees van die Here nie ingegaan nie. Daar kom 'n tyd dat elke dwaas se groot praterigheid hom in die steek laat. Dan verskyn daar 'n listige, skelm, sardistiese glimlag op die Satan se gesig. En hy sê vir homself, ek het jou. Hy weet, hy het jou. Hy het jou bedrieg. En nou het hy vir jou. Daniël 5 vers 7. Die koning het hardop uitgeroep om die besweerders, die galdeers en die waarsêers in te bring. Daarop het die koning gespreek en aan die wyse manne van Babel gesê, enige een wat hierdie skrif lees en my uitlegging te kenne gee, hy sal met purper beklee word en 'n goue ketting sal om sy hals wees en as derde in rang sal hy in die koninkryk heers. Nou, kom ons dink net 'n bietjie wat hier gebeur. Skielik is daar iemand wat skreeu, waar skuim uit die mond kom en waar Jesus nader kom en die bose gees bestraf en daai bose gees uitjaag. Een keer toe skree daai bose gees, ek weet wie u is, die heilige van God. Satan erken ook dat God sterker as hy is. Hy weet dit. En wanneer die bose geeste praat, dan het hulle elke keer die waarheid gepraat. Want hulle durf nie iets anders sê. En hier word Belsasar gedwing om uit te roep in sy benoudheid. Hy sê, kom, kom help my. En benoud skreeu hy vir sy wyse manne. En hy kom, en hy kan nie anders nie. Hy's gevang. En hy sê vir hulle, lê vir my uit wat hier gesê word. En hy vat alles in sy ryk en hy sê, julle sal belaai word met al die rykdom wat my ryk kan gee. Vers 8. Toe het al die wyse manne van die koning ingekom, maar hulle was nie in staat om die skrif te lees en sy uitlegging aan die koning bekend te maak nie. Nou daardie woorde, hulle was nie in staat nie, sê vir my dat nie een van hulle onder hierdie verskriklike omstandighede het gedurf sy mond oopmaak nie. Want dan het hy gevoel dat sy lewe op die spel sal wees. Hier wys God se vinger na die koning, na Belsasar, en sê jy het oortree. En so het die profeet sy vinger na Dawid gewys en gesê het,
jy is die man. En hoe David opgetree? Het hy sy kop afgekap? Nee. David het besef dat hy skuldig was, dat hy die een was, wat daai lammetjie gaan slag het van die arme man. En hy het in berou in Psalm 51 tot die Here gegaan en sê, vergewe my, vergewe my. Toe hy Uria laat vermoor het en Batsheba sy vrou geneem het. En hierso, wat gebeur hier? Psalm 96 vers 5. Want al die gode van die volke is afgode, maar die Here het die hemele gemaak. En hier kyk ons net weer na 'n foto hier van 'n skets, soos mense dit voorstel van die toring van Babel. Die mens bou vir hom 'n ryk hier op aarde. En Belsasar het vir hom sy ryk opgebou daar in Babel en net gedink alles gaan net voorspoedig gaan met jou lyd en met drank en met afgodediens. En daar's 'n dag wat die Here gekom het, net soos by die toring van Babel, en gesê het, kom ons gaan kyk 'n bietjie wat daar aangaan. Hy het hulle taal verwar en daardie toring is vernietig. Hulle het nie verder gebou nie. Jesaja 29 vers 14. Die wysheid van hulle wyse manne sal vergaan en die verstand van hulle verstandige mense sal wegskuil. Nou daardie woord wegskuil is 'n ou woord. Dit beteken in die oorspronklike het sal toegemaak word of in Afrikaans hier sal weggesteek word. Jy sal dit nie meer kry nie. Daniël 5 vers 9. Toe het koning Belsasar baie verskrik geword en sy gelaatskleur het aan hom verander. Ook sy maghebbers was in verwarring. Nou, hoekom was hulle in verwarring? Hulle het nie hier met Daniël geraas nie. Hulle het besef dat wat hy praat is die waarheid. En net so, toe daar die bose gees daar by die heks van Endor met Saul praat, was glad nie Samuel nie. En vir Saul sê, môre sal jy by my wees. Het Saul daar neergeval, hy was 'n lang man, in sy volle lengte, op die vloer. En hy daar gelê en bewe, want hy het geweet, sy lewe is op 'n einde. En daar is 'n tyd, wanneer elke groot mond, wat vol van self is, wat gehiet en gebied het, gaan val en sê, besef, dat die keuses wat hy of sy gemaak het, was verkeerd, en dat hy nou die vrugte pluk van sy eie wrange optrede. En ek dink aan Judas, wat uit moedeloosheid homself gaan ophang het. So bid ek dat ons die regte keuses sal maak. En wat sê dit hier vir ons in Daniël 5 vers 10? Na aanleiding van die woorde van die koning en van sy maghebbers, het die koningin in die eetsaal ingegaan. Die koningin het begin spreek en sê, mag die koning in ewigheid lewe. Laat u gedagtes u nie verskrik en u gelaatskleur nie verander nie. En dan sê sy, en sy kan baie goed onthou, sy sê, daar is 'n man in u koninkryk. Daar is 'n man, sy weet baie goed. Nou hierdie koningin is nie Belsasar se vrou nie. Is eintlik die koningin moeder. En kommentators beweer dat sy dalk Nebukadneser se vrou kon gewees het. En daar is nog ander moontlikhede ook. Maar dit was 'n ouer dame wat haar nie opgehou het met hierdie jolyt nie, maar wat ingekom het en gesê het, daar is 'n man wat weet wat hier aangaan. En wie die gees van die heilige gode is. In die dae van die Vader is verligting en insig en wysheid, soos die wysheid van die gode in hom gevind. Daarom het u Vader, koning Nebukadnesar, hom as owerste van die geleerdes, die besweerders, die galdeers, die waarsêers aangestel. U Vader, o koning, omdat in hom 'n voortreffelike gees en kennis en verstand gevind is, om drome uit te lê en raaisels op te los en knope los te maak. In Daniël, aan wie die koning die naam van Belsasar gegee het,
Laat Daniël nou geroep word, dan zal hij die uitlegging te kennen gee. Je ziet Daniël zijn naam is veranderd. Van Daniël naar een afgod, die afgod Bel. En so het Belsasser ook so afgodsnaam gehad. En Daniël is Belt met een tier, Sasser genoemd. Hij het ook een afgodiese naam of een Galdeese naam gekry. En dit was daar met het doel dat hulle die afgode het dien van Babel. Maar Daniël het nie om daaraan gesteer nie. Romeine 1 vers 21 sê iets interessant. Omdat hulle, alhoewel hulle God geken het, hom nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle dwaas geword in hul oorlegginge en hul onverstandige hart is verduister. En dan vers 25. Hulle wat die waarheid van God verruil het, vir die leun en die skepsel vereer en gedien het, boe die Skepper, wat geprys moet word tot in ewigheid. Amen. Hier sê Paulus vir ons baie duidelik, dat ons een kans het om te kies, en dat ons duidelik weet, wanneer God met ons praat. Maar as jy jou kansen verspeel, dan gaan jy die waarheid naderhand, geleidelik verruil vir die leen. En dit is baie treurige woorde. Wat sê Daniël 5:13 vir ons? Toe is Daniël voor die koning gebring. Die koning het begin spreek en vir Daniël gesê, is jy Daniël wat by die Joodse ballinge behoort? Wat die koning my vader uit Juda gebring het? Met ander woorde, ek stel my voor dat dis nacht. Ek weet nie of Daniël al in sy bed was of hy besig was om te bid nie. Maar hy is een ou man, hy is omtrent 80 jaar oud hier, en hulle gaan roep om, en hulle sê, die koning roep jou, en hy kom, en wat gebeur? Toe het Daniël geantwoord en voor die koning gesê, u kan u gawes maar vir u self hou, en u geskenke aan een ander gee, nogtans sal ek die skrif vir die koning lees, en die uitlegging aan hom bekend maak. En net so was daar in die tyd van Elia, het die koning leeroverste gehad met die naam van Naaman. Naaman. En Naaman het na Elia toe gekom en hy het verwag dat Elia sy hand so oor hom sal hou in 'n heidense afgode manier en dan sekere woorde sal prevel en dan hom gesond maak. En toe sê hy, gaan was jou in die Jordaan. En Naaman vervies homself en hy storm daar weg. En toe sy dienaars een bykie verstand in sy kop inpraat en sê, is die melaatsheid aan jou belangriker as om te luister en in die vuilwater van die Jordaan te gaan bad? Dit is toch een klein dingetjie wat hy vra. En toe hy gehoorsaam, toe sy genees en hy is terug. En Naaman se diensknegte begin al die goed aflaai vir Elia. Die geskenke, baie duur geskenke, want niemand kan jou van melaatsheid genees nie. Nie het 'n wonderwerk plaasgevind. En wat sê Elia? Hy sê, hou die geskenke vir jouself. Ek aanvaar niks nie. En so is daar geskenke wat vandag aangedra word vir predikers, en hulle aanvaar alles. En het maak my hart seer, dat mense die evangelie versprei, om extra, behalwe hulle salaris, om nog en nog en nog goed te kry uit selfsug en hebsug. Ek wil nie voorbeelde noem nie, want dit is verskriklik. Maar hier kom Godse diensknegte, en hulle sê, niks vir my nie. En toe die diensknegt Gehasi van Elia sê, oef, dit was dan mooi klere daai, ek sal het aanvaar, toe gaan die melaatsheid oor op hom. Ons het elkeen 'n keuse om te maak.
Goed. Hoe definieer of hoe noem Belsasar vir Daniel? Hy sê nie, Daniel, een van die owerstes in my land nie, of een van die gouverneurs nie. Hy sê, is jy een van die ballinge? Met ander woorde, Belsasar het nagelaat om Daniel aan te stel in sy koninkryk. Hy het nie waarde gesien daarin om een van Godse mense aan te stel. Hy het liewers maar die niks werd, ouwens wat mooi praat oor jou en jou vlei, aangestel. Lees vir ons verder, vers 18. Wat u betref, o koning, die Allerhoogste God het aan u vader Nebukadnesar die koningskap en grootheid en heerlikheid en majesteit gegee. En vanweer die grootheid wat hy hom gegee het, het al die volke, nasies en tale, gebewe en vir hom gesidder. Wie hy wou, het hy gedood. En wie hy wou, het hy laat lewe. En wie hy wou, het hy verhoog. En wie hy wou, het hy verneder. Maar net toe sy hart hom verhef het en sy gees verhard is om oormoedig te wees, is hy van die troon van sy koningskap afgestoot, en die heerlikheid is hom ontneem, en hy het saam met die wilde esels gewoon. Maar u, Belsasar, sy seun, eintlik sy klein seun, het u hart nie verneder nie, alhoewel u dit alles weet. En Belsasar herinner hom aan al hierdie feite, dat wat hierdie man praat, is die waarheid. Hy het dit goed geweet. Hy het self sy neus opgetrek vir sy oupa, wat daar soos 'n dier rondgeloop het. Hulle het hom vertel daarvan as hy het nie self gesien het. Hy het van al die dinge geweet, maar hy het nie hom verneder voor God nie. En dan is hier 'n interessante stukkie. En ek hou van hierdie interessante stukkie. Hy sê vers 21, hy het saam met die wille esels gewoon. En ek het al van die wille perre gehoor hier in Namibia, wat wild rondloop, nie op 'n plaas nie. En toe het ek bietjie gaan soek op die internet en ook 'n foto gekry van die wille esels. En hierso is drie van hulle in hierdie foto, waar hierdie donkies hier staan. En die een in die middel, hy kyk Nebukadnesar so skeef aan en hy sê, is dit nou werklik 'n koning wat so rondloop en soos ons gras eet? En toe bars ek uit van die lag. Ek het meer verbeelding gekry as baie ander mense. Daniel 5 vers 23. Maar u het u verhef teen die Here van die hemel, en die voorwerpe van sy huis het hulle voor u gebring. En u en u maghebbers, u vroue en u byvroue het wyn daaruit gedrink. En u het die gode van silwer en goud en koper, yster, hout en klip geprys, wat nie sien en nie hoor en nie weet nie, maar die God in wie se hand u asem en voor wie al u paaie is, hom het u nie vereer nie. Nou wat het gebeur as 'n profeet opgestaan het en vir die koning die waarheid vertel het, soos wat Daniel hier reguit vir hom vertel, hy sê, u het verkeerd gekies, dit en dit en dit het u verkeerd gedoen. En as ek hier kyk in die boek van Amos, dit sê, so sê die Here. En 'n ander vers sê, so sê die Here. En nog 'n ander vers sê, so sê die Here. En so praat Amos. En keer op keer kom hy en hy gee God se woorde deur. En wat maak hulle met Amos? Hulle sê vir hom, gaan liewers terug na jou dorp toe, die koning gaan jou kop afkap. Maar God se profete het reguit gepraat. Hulle was nie bang vir wat sou volg nie. Daniel 5 vers 25. Wat het daar die hand geskrywe teen die muur? En dit is die skrif wat geskrywe is. Menie, Menie, Tekel, Upharsin. En daardie woorde het in letters van vuur daar uitgestaan en hulle ingebrand in elke persoon se hart en hulle het verskrik daar gestaan. Elkeen het besef
dat ik in die moeilijkheid is. En so sal daar een tyd kom, wanneer Godse heerlijkheid sal in ons voor hom sal moet staan. En als ons voor hom staan, vol van zonde, vol van ons eie keuse om die leen te glo, dan zal die woorden van Openbaring 6 waar wees, waar ons sal hardloop vir die berge en sê, rotse, val op ons en bedek ons, ons kan het niet uithou nie. En tussen 2 Tessalonisense 2 vers 8, die glans van sy wederkomst, van sy aangesig, sal hulle verteer. Maar, wanneer ons soos Moses Godse knecht staan bij die brandende bos, sal een stem vir ons sê, trek uit die skoene van jou voeten, want jy staan op heilige grond, en dan kan God met ons praat, en hy kan ons reinig. Hy kan een kool van die altaar neem, en ons lippe aanraak, en ons reinig. En dan kom Daniel hier in vers 26, en hy sê, dit is die uitleg van die woord. Hy is onverskrokke, gee hy die boodskap reguit. Lees vir ons wat het beteken. Dit is die uitleg van die woord. Meenie, God het die koningskap getel en daar een einde aan gemaak. Tekel, u is op die weegsaal geweeg te lig bevind en te lig bevind. Peres, u koninkryk is verdeel en aan die meders en perse gegee. Met ander woorde, soos ons in Engels zou sê, dis tickets, dis verby. Nou die woord peres word hier gebruik en nie die woord die varse nie. Ek kan miskien daar oor een vraag gee, maar die twee woorde beteken precies diezelfde. Dat die koninkryk verdeel is, dit bedui op verdeeldheid. Net so het ons in Afrikaans baie name vir diezelfde concept en dit word hier oorgedra. Nou terwijl hulle hier bezig was in hulle joliet, deur te skerts en te skree en te dans en te drink, was die meders en die perse op daar die oomblik, kom ons sê 10:00 die nag, bezig om deur onderdeur die stadse muur, waar die rivier deur geloop het, hulle die rivier, die Eufraatrivier afgekeer, dat hy in een ander richting tydelik loop, en hulle het in daar die modderige modder deur gemasseer, en hulle was bezig om in te kom in die stad. Terwyl ons met die duivelse sake bezig is, let Godse engele op, en is die vijand bezig om ons totaal te ondermyn. Dit wat my geweldig getref. In die derde laaste foto sien jy daar hoe skilder die stad voorstel en die, ek kan nie sê sluise nie, maar die tunnels waar die water deur geloop het. Nou hulle kon nie onder water geduik het en deur gekom het nie. Maar hulle die water afgekeer en daar masseer hulle deur. En as jy kyk na die ingang daar, dan skyn daar een lig daar deur, daar die groot reuse hek of ingang. Maar daar was nie wagte nie. Die wagte was nie daar om te sê, die rivier is nie meer nie. En hier kom die mag in. Die wagte het allemaal saam gedrink. Hulle was saam bezig. Net soos al die mense bezig was om 'n partykie te hou op die Titanic. Oomblikke voor hy tot niet gegaan het. Net soos in die gelykenis wat Jesus baie jare hierna nog sou vertel, besef Belsasar dat sy lampie nie olie in het nie en hy besig is om dood te gaan. Hy het nog 'n uur, dalk hoogstens 2 uur, dalk minder as 1 uur gehad. In dieselfde nag is Belsasar dood. Vers 29. Toe het Belsasar bevel gegee, en hulle het Daniel met purper beklee, met 'n goue ketting om sy hals, en aangaande hom openlik uitgeroep, dat hy as derde in die rang in die koninkryk sou heers. In dieselfde nag is Belsasar, die koning van die Galdeërs, gedood,
En Darius, die meder, was 62 jaar oud toe hy die koningskap ontvang het. Nou, u kan dalk vir my vra, André, maar het nou net gesê dat Daniel gesê het, hy sal niks aanvaar nie, Elia wou ook niks aanvaar nie, maar hier word hy met purper beklee. Daniel het besef dat daar die troepe hier is, dat vannacht verloor Belsasar sy lewe, en dat, hoe lang sal hy die kleed kan dra? Vir 'n uur, vir 'n half uur, en as hy ook gevangene deur die meders, deur Darius. En daarom het hy maar toegelaat, dat hulle vir hom dit gee, of die eer, in theorie tenminste, aan hom sou bewys. En hy het besef dat, dalk, oor 'n uur of twee, word sy kop afgekap, want dit is oorlog, is 'n nuwe nasie wat oorneem. En hy het maar net oorgegee aan die wil van God. Hy het nie hier vir hom vertel, om die rykdom te verkry, soos Biljam, wat gaan op sy donkie, wat geld wou gehad het nie. Hoe dit ook al sê, Openbaring 14 vers 8. En 'n ander engel het gevolg en gesê, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn, van die grimmigheid van haar hoerery. Hier is dit so mooi, dat hier kom 'n ryk, die Babyloniese ryk, tot een einde, en neem die meder Darius oor. En hier kondig die tweede engel, en hy drie engele wat in die lig verskyn, die val van Babylon aan. Nou Babel was die oorspronklike stad, waar die toring van Babel gebou is, dis in ons voorlaaste foto. En daar die groot toring, waar die mense gesê het, ons gaan bou tot in die hemel, tot ons bokant hierdie God is. En dit is tot niet. En hier sê Openbaring, geval herhaalde dit, want is seker, het Babylon, die groot stad, wat al die nasies laat drink het, van die wyn. Hier het Belsasar van die wyn gedrink aan hulle afgode, hulle vereer. Die historiese skrywer sê dat Belsasar se pa, Nabonidus, reeds uit die stad weggevlug het. Hy het reeds weggevlug. Sonder 'n geveg val die grootste ryk na die meders toe. Daniël 2 vers 21. Hy tog verander die tye en geleenthede. Wie is hierdie hy? God. God. Hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wysheid aan die wyse, manne en kennis aan die wat insig het. Belsasar het al die geleenthede gehad. Hy het nog meer gehad as Nebukadneser. Hy het God se handeling met Nebukadneser sy oupa geken. En hy kon daaruit leer. Maar hy vee homself daaraan af. En hy betaal met sy lewe daarvoor. Hoeveel kanse het ek al deur my vingers laat glip om God te leer ken. Dit is wat belangrik is in hierdie Bybelstudie vandag. Sy Heilige Gees praat nou met my. Terwyl dit nog tyd is, vandag, as die Heilige Gees met my praat, wat gaan u kies? Hebreërs 3 vers 13 is ons laaste teks. Maar vermaan mekaar elke dag so lank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie. Vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie, soos in die verbittering nie. En in ons gebedsfoto is God se hand wat pleit by u en sê, maak 'n keuse vir my, ek kan jou red, los selfsug, los die mense, tradisies en hulle keuses uit, moenie sê, ek kan nie anders nie, staan op vir God, soos daai drie manne voor die vuuroond gestaan het, en God vir hulle ingetree het, kies vandag die lewe, en nie die dood nie. Vader in die hemel,
Ons sien u hand in ons leven vandag. Ek bid dat ons kijkers daar die uitnodiging sal aanneem en dat hulle sal besef dat die jolijt van die oomblik nie lang hou nie en dat die skrif vandag hier in die eindtijd van openbaring aan die muur is en dat die wederkomst baie nabij is. Help ons om recht te maak met u voordat vir ewig te laat is. Amen.